maak tog gou. Ja, ek kom, mamma. Môre. Sal waar laat jy hierdie jaar nog 'n paar bokke gaan bykry? Ja. Is ek weer. Môre Peter. Gaan jy weer hierdie jaar die bokke vat? Goeiemôre Peter. Goeiemôre. Jy kan die witte hierdie keer ook saamvat. Ja, goed. Hallo Snoekie, jy het dan nog niks groter geword nie. Eindelik is ek klaar met die skool. Ek is al saam met die hoenders op jou slaapkous. Vandag kom Pieter met sy bokke. Môre Josef opstaan. Môre Swenly, môre Berlie. Nee, wag nou. Los nou vir my. Ai nee, wag. Wag nou. Julle weet natuurlik julle gaan werke toe, né? Swenly, Berlie. Ek wens ek kon so hoog spring. Haai, die klokke. Daaronder kom Pieter met die bokke aan. Pieter! Heidi. Dis baie vinniger as loop. Ek rol en rol en rol en rol en rol en rol. Heidi, hou tog op. Heidi moet tog nie so vreeslik te kere gaan nie. As jy jou kop so aanhou stamp, gaan jy nie saam veld toe nie. Snoekie, ek wou in die winter vir jou kom kuier, maar dit was nie tyd nie. Hallo, hoe gaan dit met jou? En hier is jou groot ook weer. Wag nou. Hier is ons nou almal weer bymekaar, die hele somer lank. Ag, ek is so bly. Is die veld nie ook vir jou mooi nie, Peter? Ek kan nie wag dat ons weer moet gaan nie, regtig waar. Ek ook nie. Ek is bly dit gaan goed met julle almal. Weg is ons! Moet tog nie te hardloop nie. Okay, wag eers. Peter, Goeiemôre oom. is die bokke-generaal alweer op pad? Sal jy hierdie saamneem, Peter? Heidi het dit vergeet. Jy weet wat dit is. Kom nou, Peter! Loop nou maar. Jy moet dan mooi oppas, hoor. Ek gaan bietjie dorp toe om iets te gaan koop, sê jy vir haar sê. Ek is gou weer terug.
Ja, is goed. Heidi moes so lank wag om weer in die veld te wees en sy geniet die klimmery. Dis ook baie lekker om weer by Pieter en die bokke te wees. Kyk daar, Pieter, daar bo is 2 eekhoorntjies. En die swerm voëls. Die eerste voëls kom terug. Ek wonder of Piep by hulle is. Aha, hallo Piepemaat. Ag, hoe weet jy dan is hy? Piep, ken jy my nie meer nie? Dis ek, Heidi. Is een van julle voeltjies nie Piep nie? Ek het hom nie gesien nie. Hy moet tussen julle wees. Ek is Heidi. As julle hom ergens sien, moet julle vir hom sê ek het hom nie vergeet nie en ek wag vir hom. Vlieg weg en gaan soek hom vir my. Sê ek wag vir hom. Heidi glo vas dat sy die klein voeltjie wat sy die vorige somer mee maats gemaak het, tog eendag weer sal sien. Ek weet julle sal hom ergens kry. Julle moet hom kry. Hulle sal hom kry en hom vertel en dan sal hy vinnig terugvlieg na my toe. Net soos ek gesê het, hy is hier ergens. Nee, Heidi, as hy teruggekom het, moet hy tog hier ergens wees. Ek sien hom nie. Hulle moet hom eers die nuus gaan vertel. Die nuus. Natuurlik, hoe sal hy dan anders weet? Natuurlik, hoe sou hy dan nou weet? Ai, daar's ons raak. Ja. Ek is gewen. So waar die vlaggie staan nog net waar hy altyd gestaan het. Gaan jy nie nat word as jy so lê nie? Dit was lanklaas so lekker soos vandag. Hallo! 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 Echo! Echo! Pieter word wakker, daar bo vlieg 'n arend. O, hy's groot. Word tog wakker, mense sien nie altyd 'n arend nie. Bly hier tot Pieter wakker word. O, hier lê nog sneeu. Dit is vreeslik koud, ijskoud. Hy daar staan 2 skaapwagters.
Nee, daar's meer as 2. Toe nou, dis maar mooitjies en ek dink al die tyd is wagters. Ek was net so bang soos hulle. Hier lê nog baie sneeu. Die lente het seker vergeet om dit weg te stoot. Ek wonder wat daar onder is. Ek moet net nie hier afval nie, dis baie hoog. 'n steenbok. Dis wonderlik, hy klou dit darm vinnig. Sjoe, maar dis 'n mooi ding. Heidi? Wat is dit nou alweer? Heidi! Heidi, waar kruip jy weg? Waar was jy? Maar weer weggedwaal. Jy stout. Hoekom? Jy moenie sommer net wegloop nie. Wat se gebeur as jy afval? Raai bietjie wat ek het? Bloemkranse. Ek het vir jou ook een gevleg. Vir my? Mooi. Hierso, hang hierdie een om jou nek. Nee, dankie. Hoekom nie? Hulle is dan so pragtig. Ek het hulle almal eens gevleg. Hulle is mooi, maar ja, goed. Dis hy. Die blomme pas jou baie mooi. Jy lyk te pragtig. Nou lyk dit of ek iets gewen het. Is dit? Ja, Dit lyk baie mooi, Pieter. Ek wens jy kon jouself sien. kan wees. Maar dit is sleg nie. Maar ek hoop ek hou nog daarvan dat ek myself sien. Wat maak sy nou? Hierso, Snoekie. Hey, Berlie, hier's vir jou ook een. Hey, wat maak jy nou? Jy kan mos sien. Ek hoop hy hou daarvan. Hy lyk snaaks. Luister nou mooi, ou groote. Jy vreet hom net nie op nie, hoor. Dis die mooiste bokke in die hele wêreld. Heidi was nog nooit so opgewonde nie. Sy spring en dans en sing en wil hoor huppel as die bokke. Die sneeu het nog nie oral gesmelt nie, maar vir haar het die somer begin. Jy's 'n mooi een, Heidi. Oh. Die weer steek op. Hoekom word dit dan nou so donker? Het gaan storm.
dat het dan weer opgehou. Ja, ek het gesien. Pieter, waar kom hierdie skapie vandaan? Hy lyk baie vriendelik, maar nie is ons nie. Hy het seker in die storm afgedwaal van sy trop af. Wie se skapie is jy? Sê vir ons toe. Alma! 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 Hy hoort seker by 'n ander trop. En as hy 'n ander trop is, dan is hy ook 'n wagter. Hy sal na sy skapie kom soek. Maar as hy hier kom en hy sien die skapie by ons, gaan hy natuurlik dink ons het die skapie gesteel. Maar ons het hom mos nie gesteel nie. Alma! Hoe dan met die huiskap? Hy het hierheen verdwaal. Wat doen jy nou? Jy sal sien wat gebeur met jou as jy wegloop. Maar hy het nou niks gedoen nie. Hy luister! Hou bestil, jy het niks met jou te maak nie. Natuurlik het dit. Kom, probeer jy nou net doen eers aan my sake stik, dan wys ek jou ellendige veerdief. Of as jy dalk vir my sê, jy het nie die skaap gesteel nie, hè? Ek het hom nie gesteel nie. Ons kon niks daaraan doen nie. Hy het in die storm afgedwaal en alleen hier aangekom. Ek sien wat ek sien en dis al wat tel. Dis nie wat tel nie, want dis nie waar nie. Ha ha! Jy nou net hoe die juffrou ja slim met my. Sê my, is jy seker jy het al jou varkies bymekaar in jou kop, hè? Is jy seker jy het al jou varkies? Ha! Julle steel ander mense se skape en hou julle nog slim op. Julle pas goed bymekaar. Nie een van ons twee het iets gesteel nie. Liet my, jy raak nou net so gek soos daai oupa van jou. Die enigste een wat gek is jy. Oh, wat? Ek sê iemand wat 'n hulpelose dier met so 'n groot stok slaan, moet tog gek wees. Dis mos nie reg nie. Sê dit nog net eens. Jy verstaan toch niks van bokke aantroppen nie. Mens kan sien jy hoort nie sirkus Johanneswors. Vat weg jou stok, man. Los dit uit, dis Petersen. Kos, kyk! Jou nare gemeene ou man. As jy nie oppas, nie gee ek jou bak sla. Wat doen jy? Kom vir jou huis. Nou gaat ek vir jou. Wat so? Jy moet ons my kamer stuur. Ek sal vir jou weer. Hou op, los hom uit. Aida! Laat ek my arm jou klein Mary. Jy moet ons my kamer stuur, hè? Ek sal vir jou Los weer. vir Peter uit, hoor jy my? Ek gaan nou dadelik vir Josef roep dat hy jou kan byt, hoor jy my? Wie is hierdie Josef dan? Dis 'n groot hond. Hy's ten minste 3 keer so groot soos jy met net so 'n groot mond. Daar staan hy daaronder. Maar waar is die hond? Ek sien hom dan nie. Ek sien glad nie dwars die hele veld hond nie. Jy het van my gelieg. Josef, jy's hier. Josefie, dankie tog. Help! Help my toch! Help! Josef, my liewe ou Josef. Alma! Laat hem kom nou! Alma, kom nou! Loop maar, Alma. Gaan maar na hom toe, Alma. Hy sal jou nie meer slaan nie, hy het 'n les geleer. Ja, maar die hond bly net daar waar hy is. Alles was toch rustig vandaag. Hoekom is jy dan so opgewonde? Oupa! Ag, ek is so bly ek is weer by die huis. Is oupa toe in die dorpie nie? Haai. Oupa sal nie glo baie Josef ons vandag gehelp het nie. Was dit gevaarlik? Ja, Vertel vir my, ek is nuuskierig. Pieter moes net nou vreeslik beklei, weet oupa? Ja, maar wat steek oupa daar vir my weg? Jy moet raai. Kan dit nie hoed wees nie? Ek het al die pad vir jou saamgebring. My eie hoed. Ag,
eers vir Pieter gaan wys. Pieter! Maar jy het my nog nie vertel wat gebeur het nie. Hoe hou jy daarvan, Pieter? Lyk dit nie soos 'n regte dame nie? Nee, jy lyk my nog net soos Heidi. Ek geniet of jy van hom hou of nie. Hy's vir my baie mooi. My hoed is mooi, my hoed is mooi, my hoed is mooi, my hoed is mooi. Heidi het weer rede gehad om rond te huppel en vir almal te wys hoe vreeslik gelukkig sy is. Natuurlik is sy die heel blyste oor haar hoed. Die hele aand het sy met hom op haar kop rondgeloop en sy wou hom nie weer afhaal nie. Die volgende môre het Heidi haar hoed sorgvuldig in die kas geberg. Sy sou hom net opsit as daar iets groots gaan gebeur. Sy wil nie hê die hoed moet iets oorkom as sy saam met haar bokke deur die veld hardloop nie. Heidi het eers lank met haar boom gepraat en later was sy in droomland. Sy het 'n gevoel gehad dat iets binnekort gaan gebeur waaroor sy nie gelukkig gaan wees nie. Nogtans is alles maar soos altyd. Sy het saam met Pieter die kraanse uitgeklim en gelag en sy was vrolik, maar tog was daar iets wat aan mekaar gepla het. Maar daarvan vertel ons julle in die volgende episode. Heidi